Die breinafval. Is julle nie ook al moeg vir al die gemors op sosiale media nie? Ek vind myself gereeld op een van die social media apps en sommer net doom scroll, soos hulle sê, dood eenvoudig net deurblaai sonder om regtig enige iets sinvol te kyk of te luister. Ek hou net aan blaai na die volgende prentjie of die volgende video. Ek stop soms by kort video's wat miskien snaaks is en my 'n bietjie laat lag. En hier en daar is daar iemand of iets interessants, maar meestal is dit breinafval. Ek het 'n ruk terug begin om 'n bietjie my eie inhoud te maak. En dit help my om te dink oor wat ek wil sê en hoe ek voel oor sekere goed. Dit raak al meer duidelik dat sosiale media 'n vrywillige breintronk word. En dat 'n mens soms net bietjie moet terugstaan en na die groter prentjie kyk rondom hierdie hele saak. Die sosiale media raak wat my betref 'n groot ongesiene gevaar. Iets soos 'n gat wat elke dag 'n bietjie dieper en bietjie donkerder raak as 'n mens nie oppas daarvoor nie. Ek preek vir niemand nie. Ek preek vir Hendrik. Verstaan mooi, ek is nie anti-tegnologie of anti-social media nie. Ek wil net terugstaan en na die groter prentjie kyk. Ek praat ook nie eers hierso net meer oor die kinders nie. Ek dink die gevare is dieselfde vir groot mense, kinders, vir almal. Wat myself betref, miskien moet ek 'n tydlimiet vir myself instel. Ek is nie seker wat die pad vorentoe is met my sosiale media verorbering nie. Wat ek wel weet, is dat doomscrolling werklik baie onbehulpsaam is in die algemeen. Maar so dan en wan kom 'n mens af op iets wat interessant is en behulpsaam is en iets wat jouself dalk kan verbeter. Onlangs het ek vir, ek hoop ek spreek die naam reg uit, Wien.